Asat nie president Jacob Zuma is vir hy land skok nie, is daar ander politieke figure wat die oulad trek en die orel laat tyts. Die Suid-Afrikaanse politieke landskap bly maar net eenvoudig interessant. Ons verwelkom vanoggend vir Tim Du Plessis hoof van nuus en aktualiteit by Kijknet om met ons hieroor te gesels. Goeiemôre Tim en hartlik welkom. Baie dankie. Goeiemôre Elsa. Goeiemôre almal. Kom ons begin met die jongste verwikkelinge met betrekking tot ANC LP Makosi Koza. Sy's nou afgedank gister. Ja, hulle het haar nou verwyder as die voorsitter van die portefeulje komitee oor staatsadministrasie. Uh, en dit is nou uh, omdat 'n klomp LPs hierdie week iets syte vergadering belê waar hier 'n sy vir 5 Mutambi ontbied het wat die ministerus om 'n verduidelikings te kom gee. Syte baie om oor te verduidelik daai minister. Hmm. Syte Makose syte laat kom en toe hierdie die klompie ANC LPs het toe daai sessie geboykoop want hulle het gesê hulle is kwaad oor die uitlatings wat sy maak en die feit dat hulle saam met die opposisie gestem het. Toe daai dingetjie toe nou in die plas gevind daai Toe hierdie ANC gekom Jackson Mtembo die hoofsweep wat die basis van die van die van die LPs in die parlement van die ANC LPs en hy toe gekom en hy het gesê dan verwyder ons haar uit haar amp uit. Nou sê hulle ook hulle gaan nou optree teen daai vyf ANC LPs wat geboykoop het, maar ek wil nou eers sien wat dit jy weet wat begeoem om te gebeur. Hmm. En is ook jammer want ek meen Makosi Koza het ook in vrees gelewe na al die dreigemente wat sy aanvang het. Wel, die ironie van die saak is jy weet, sy is een van die min openbare ambsbekleeders. Sy's 'n mm. belangrike portefeulje komitee daai. Mm. Voordat sy ook gedien het as 'n voorsitter by by ander portefeulje komitees waar ons op televisie kon sien hoe goed sy haar werk doen. Mm. So sy's een van die mense wat nog haar werk oortentlik doen, maar dan is daar 'n hele klomp ander, jy weet, wat die een groot flatter na die ander een maak met knoei van die môre tot die aand. Mm. Hulle loop nog stees rond. Hulle is almal skotvry. Hulle sê helde in die verhaal en sy wat haar werk oordentlik doen mm. wat ge, wat sê maar ek is getrou aan die grondwet en my amptesed wet ek afgelê het as 'n parlementslid is vir my belangriker as 'n openbare voertuig woord om my werk te doen asof dit ek so na die pipe van die partybaan so dit dans deeltyd mm. sy word afgedank en hierdie ander useless lot is nog almal nog steeds daar mm. ja dis wat ek juist wil sê ja. want sy word nou afgedank maar adink minister van hoër onderwys en opleiding Toduzi Manana Uh, ek klierst dit net se amp. Absoluut. Ek meen dit wys hoe die dubbele standaarde en hulle kan hulle self nie so ver kry om dit te veroordeel wat hy gedoen het nie. Hy erken net daai vrou aangeraamd. Mm, mm. Meen ek hy, hy is nou nog nie voor hof skuldig bevind nie. Nou skuil hulle agter 'n hofproses, maar hy erken net die vrou aangeraamd. Hy het hy al in die openbaar om verskoning gevra. Meen dan laas net nie vir enige reperkusies vir hom nie. Hy gaan maar net aan asof niks gebeur het nie. Mm. Dit is amper soos 'n <coughs> Tony Genie. Ehm mm. um, wat nog net moeilikheid amper gehad het. Um, maar die sentiment ek dink jy hulle met die balanskreet is in die sentiment teenoor die ANC en om werklik dan dissipline te kan handhaaf hulle kan nie. Maar jy hoor nou dis die, dis die gevolg van inkonsekwente toepassing van die reëls en mm. dit is deel van die ANC se kultuur toe hy bevrydingsbeweging was mm. en 'n groot deel van hulle besluitneming was in die buiteland hulle was onder druk gewees hulle was bang vir impimpi soos hulle gesê het jy weet vir klikbekke binne in die organisasie dan so 'n soort van jy weet wanneer jy die die hele lot onder een kom beers moet hou dan gebeur daai soort van goed dan is dit nie 'n reëls gebaseerde organisasie nie. So hulle, jy weet, hulle het, hulle het nie daai oorgang gemaak en gesê, "Maar ons is 'n moderne politieke party en hier's reëls en hier's ons stel beginsels en as jy afwyk van daai reëls en as jy ons beginsels en ons etiek skend, dan gaan daar vir jou gevolge wees." Dit selektief toegepas. Want nou moet jy ook onthou, die ander ding wat belangrik is, hier is 'n intense opvolgstryd binne in die party aan die gang. En uh en die kampe ding teen mekaar mee, jy weet, so Nie een van die, selfs nie eers die kamp van niemand het hom het nog vir Manana uh, veroordeel nie. Want almal dink maar ek moet net sy stem hê, solank ek hom net mm. kan kry om vir my te stem en miskien kan hy vyf ander ouens beïnvloede om vir my te stem, so ek gaan hom nie nou kwaad maak nie. Mm. En S jy weet, ek dink es bandu Olumisa wat gesê het, hierdie hele breekspel wat nou hier afspeel rondom Akosi Kosa en met Manana ook en so is maar net aanduidend van hoe die INC besig is om in te plof. En wat dink jy gaan die uiteinde van die saak wees met betrekking tot Manana? Wel, ek weet nie, jy weet, hy moet nou daarsoek, daar's 'n daar's 'n klag ingedien, ek meen, daai vrou klink vir my redelik vasberade om deur te druk met daai klag. Dis 'n redelike ernstige kriminele oortreding, daar's videomateriaal. Uh daar moet 'n vervolging wees. Maar nou sit ons, jy weet, nou, ek is nou jammer dit nou so dat die dat ek so somber prentjies skep, maar nou sit ons met 'n vervolgingsgesag wat ook nie meer ordentlik funksioneer nie. Hmm. Net as daai as as die hoof van die vervolgingsgeslag geslag <laughs> ja, hy is klaag geslaap. Ja, nee, ons het hom so min, ons het hom so lank klas gesien, ek kan nie onthou of hy 'n man of 'n vrou is nie. Helaat moet toe nou die dag toe hulle inbreek daar by die NPA se kantoor toe, so iemand. Helaat ingebreek daar toe steel hulle visoneyebroms, hulle het gedog hy's 'n waardevolle ornament. <laughs> So, ja, daai sel. So, jy so, weet, daar is ook nie ordentlike besluitneming. Waar is die aanklaers? Die polisie het kastige top notch taakspan aangestel om julle ding te ondersoek. Daar moet 'n dossier wees. Waar's daar 'n aanklaer wat sê, kom boet, jy gaan hof toe? Hmm. Dit gebeur net eenvoudig nie. En nou lyk dit na 'n gewelddadige tendens op die oomblik in Suid-Afrika, want dan sal ook iemand soos Grace Mugabe wat sorg vir skandis. Dis verskriklik. Hmm. Maar dis nou maar net, jy weet, ek meen, dis maar net hoe die hele ding. Ek het 'n vermoede, ek sien nou Gerinel hulle en kan hmm. inspring daaroor en hulle wil daar nou by bystand en beskerming. So ek sou baie verbaas as iets hier iets van kom. Want kom hmm. ons kyk net bietjie wat is die denke van die regering? Onthou dis die regering met die president vooraan wat vir Albacir laat wegkom. Hmm. Jy weet 'n internasionaal gesoekte misdadiger skender van menseregte. Hmm. Jy weet met 'n met 'n internasionale hof se warrant, wat is dit 'n lasbrief en hmm. regingsneming. Hulle het hom laat wegkom. Hulle het gekonkel en geknoei om hom te laat wegkom. So hulle lê nou vir Grace Mugabe aan die pen laat ry vir wat hier gebeur het. Ek kan dit net nie nee, van hierdie net. Maar dit bring hef. ons weer weer die sentiment. Soos jy sê nou genie vir maar nou kom hulle pad hier apart met Robert Mugabe 100 steen en jy het die sentiment en daai dis so, ja. miskien net dan per generasie wat moet verbygaan dat hulle dat hulle nie meer daai gunstes hoef te doen nie. Want die ja. ouens gaan altyd maar ons het julle vir 30 jaar gehelp. Maar het, dit moet iewers stop. Ja, nie ek meer maar dit dis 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 ja, dis dis is 'n hele generasie van Afrika leiers wat moet verbygaan die groot manne wat onantastbaar is, wat kan doen net wat hulle wil en so. So dit sal my baie verbaas, maar dit gaan na beweegruimte beperk. Sy sal nie sommer het volgende keer, jy weet, in die vliegtyd kan klim in Johannesburg toe vlieg en in Sandton se hotelle mense moet elektriese koorde gaan klinkkoppe gaan flenter slaan en so. Ons so versigtig moet wees. Ja, kan ons dalk vir 'n oomblik stil staan by die diplomatieke immuniteit? Wat presies behels so iets wat ek weet, ek dink die vraag daarna het geslag in Hong Kong, as ek dit nou nie mis het nie, daai het sy diplomatieke immuniteit ontvang. Vir 'n vir 'n soortgelyke ja, ja, geval. Ja, dis beseker. Kyk, dit werk so en diplomatieke immuniteit geld vir diplomate, gewoonlik vir wat in 'n in 'n gasheerland werk. Hmm nou kan hulle hulle betaal nie parkeer verkeersboetes en spoedkaartjies en al daai soort van goed nie maar as dit 'n ernstige oortreding raak ek dink iemand het dit gister uitgewys dis maar my verstaan van die ding ek's maar net 'n pratër ek's nie 'n regter nie ehm um, eh uh, die ding werk so as jy 'n ernstige oortreding begaan dan word dit jy weet dan word dit redelik ernstig dikwels word soout dan weggestuur en persona non grata verklaar mag dan nooit weer terugkom in daardie land of so nie mm. maar wanneer daar's liggaamlike iemand liggaamlik geskeed aangedoen is, beserings toe gedien is, dan sulke jy met diplomatieke immuniteit. En sy is nou dit sy dit nie deurlopend nie, want sy's nie in Suid-Afrika gestasioneer nie, maar sy vra nou want hulle die argument wat sy wat die wat die Zimbabwese mense nou aanvoer, hulle sê, maar sy's hier vir amptelike besigheid vir die SADEC-beraad wat vandag begin het, nie weet ek nie hoekom sy self verlede Saterdag hier gewees het vir die SADEC-beraad nie uh en sye nou amptelike daai en dis die rede hoekom sy diplomatieke immuniteit kry. Hier's my raaiskoot. Ek is bietjie sinies. Ek is jy weet van hier van die, ons van ons regering met mes hoop vir die beste maar beplan vir die ergste. Mm. Mm. En ehm uh, uh en sy sal dit besmoontlik kry. Mm. En het gesien hoe ook die twee <coughs> offisiëls wat in die hotel bly is al voorheen uitgesit. Dis nou die nuwe hotel waar ja. hulle bly. Um, ons gaan julle vinnig onderbreek. Sy kan baie dankbaar wees. Die Zumas was betrokke en anders was dit vier vrouens wat haar aangeval het. <laughs> Ons gaan voort met vanoggend se gesprek en is altyd 'n voorreg om vir Tim Du Plessis hoof van Nuus en Aktualiteit by Kijknet hier by ons in die ateljee te verwelkom en ons gesels oor die jongste aktuelle gebeure in Suid-Afrika. Nou goed Tim, kom ons beweeg na ons geliefde president Jacob Zuma toe. Kom ons begin by die mislukte motie van wantroue. Ek dink 'n paar mense was geskok, ander het dit in 'n sekere mate of tot 'n sekere mate verwag. Ehm um, daar was ook sprake van ander ANC-LPI's wat gedissiplineer moet word waarna juffrou verwys het. Ja, dit is baie moeilik om die president uh, uit te figure om te verstaan wat met hom aan gaan. So klompie maande gelede het uh, het ek enig vir Julius Malema in 'n radio-onderhoud oor sê hy sê ons kan nie weet wat in die kop van die president aangaan nie. Al wat ons weet is hy gaan dalk in Desember weer trou. Dis ja. wat Malema oor hom gesê het <laughs> en dit is so so. Hy moet nou die mosie van wantroue volgens het hom blikbaar gerik. Waar kom ons sê dit het hom gerattled om nou 'n rugbyterm te gebruik. Hmm uh ruk is te erg niks kan hom ruk nie. Uh, en dit het hom blykbaar nogal en hy's baie kwaad daaroor. Hy's teleurgestel en hy's dalk 'n bietjie bekommerd alhoewel ek weet nie of hy vir hom dit 'n belangrike oorweging is nie. Mm. En hy moet iets doen om sy gesag te hervestig. Hy moet wys hy's baas en van daar kan jy sien uh, uit sy kamp uit is die kom die oproepe van die Vrystaatse uh, ANC strukture van Noordwes, jy weet die, die premiersliga provinsie met die uitsondering van Mpumalanga begin nou sê maar daar moet daar moet gevolge wees vir die LPs wat 'n direkte opdrag van Gwennie Montashe vir die sekretaris-generaal van die party is om teen die mosie te stem vir onthagsaamheid en saam met die opposisie gestem het. Mm. En, en hulle het nou wel gewen, maar ek meen dit is 'n sekere sin 'n holle oorwinning gewees omdat vir die eerste keer, ek meen, ek was la, lank self 'n parlementêre beruggewer geweest. Dis ongehoord dat dat parlementslede 'n Opdrag van hulle caucus, 'n 3-streep, st 'n 3-line hope soos hulle in Engels sê, dit rond mm. agsaam en dan st stem saam in die oppositie. Ja. Yeah. En hy wil wys hy's in beheer van die hy's in beheer van die party, jy weet. So dis hoekom hulle druk dat daar moet gevolge wees. Nou hulle weet, hulle weet van 4. Hulle weet van 4 mense, dis Makosi Kosa, Pravin Gordhan, Monli Gungubele en Derigane kom mm. wat gesê het ons dis hoe ons gestem het. Maar van die ander weet hulle nie. Nou as hulle nou daai vier greypunte van hulle voorbeelde maak, gaan die ou mense sê maar wat van die ander? Ja. So hierdie gaan net die dieper verdieping, dieper beroering, erger beroering binne in die ANC bring. Daar's nou ook sprake gewees van 'n kabinetskomming, want sien dis 'n dis 'n instrument wat hy gebruik om sy gesag af te dwing. <coughs> Een ding moet jy baie seker van wees. Hy skommel nie die kabinet nou om beter landse regering, om beter ministers in die portefeuljes te sit nie. Hy skommel die kabinet om sy eie magsposisie te versterk in 'n oommer in 'n posisie te plaas waar hy in Desember kan seker maak sy verkouse kandidaat en kosozana Thulani Zuma volg hom op as ANC president. Mm. Dis alreede hoekom hy dit doen. En 'n mens kan sien daar's niks verkeerd met sy selfvertrou nie want ek bedoel een van sy uitlatings was geweest leer jy dit dan nie. Mens nee, reg ja. So. Nee absoluut, jy weet, maar al hierdie groot man diktators, almal van hulle gaan een of ander tyd te ver. Mm, mens weet nooit mm. wanneer dit is nie. Op 'n gegewe oomblik, jy weet, dan dink hy maar ek is nog in beheer en Leer julle dan jy hulle sien mos ek wen altyd. Ek wen by die nasionale uitvoerende komitee, ek wen, ek het al my gevegte gewen in Kandla staatskaping, ek het al daai goed oor 'n verdoemende konstitusionele hofuitspraak teenoor, maar ek het dit oorleef. Leer julle en jy hulle sien ek wen altyd en dan op 'n dag wanneer niemand dit verwag nie, dan gaan hulle te ver. En gewoonlik word hulle deur hulle eie mense omgetrek, die mense wat na staan hulle is trek hulle om. Dis maar die patroon is mense kyk na sulke ouens, want binne in die ANC is hy nou 'n diktator. Hmm. Hy is nie oorsobelwillende diktator nie, hy is sommer 'n baie onaangename een. Hmm. Van Zuma tot by the Guptas, die nasionale vervolgingsgesag se traagheid om beweringe van staatskaping te ondersoek en vervolging in te stel. Wat is jou opinie? Ag, maar dis dit gaan nou maar terug by wat ons voorheen oor gepraat het, ek meen. Ja. Uh as daai advokaat Glinnes Bereitenberg wat tot redelik onlangself in die vervolgingsgesag gewerk het wat hmm. nou 'n DALP is sit hierdie week 'n brief in business day geskryf wat gesê dit is absoluut 'n nonsens wat die die storie van die nasionale vervolgingsgesag dat die eposse is onwettig bekom. Niemand weet eers hoe die eposse bekom is nie, jy weet, sy maar hulle maak sommer 'n aanname dis onwettig bekom. Die eposse onwettig bekom is onwettig bekom en daarom sal hulle nie kan staan as getuienis in hof nie. Sy't 'n klompie uit die uit die, soos hy kan sien 'n ervare So sou dit aanklaar dit sê 'n klompie eenvoudige goed gesê wat hulle kan doen. Hulle jy vat die inligting, jy gaan nie met die e-pos hof doen nie. Jy vat die inligting wat in die e-pos is, wat deur al deur van die mense wat betrek is in die e-posse, soos uh Ayan Dladlo, die minister van kommunikasie, het ja. erken. Sy so, het al die ergeldigheid en die korrekheid van die e-posse erken. So jy vat daai inligting en dan werk jy daarop, dan volg jy dit op. Daar's allerlei van staatinstellings rekords en goed wat jy kan kry, jy kan se pinas uitreik en mense laat hulle banke en selfoon rekords en alrarande sulke goed wat jy dit in die hande kan kry. So as jy regtig waar wil, kan jy dit doen. En die baie belangrike ding is hy sê die kapasiteit, hoewel dit al erg verskraal is, bestaan steeds binne in die nasionale vervolgingsgesag om hierdie goed te vat en daarmee te werk. Mm. Mm. Selfs jy melkplaas, ben jy vandag se e-pos nie. Jy het daai rekeninge en daai maatskappye is bekend. Ek vind, stop, gaan julle vinnig daar stop mos van nou verder gesels. Selfie... Ons gesels vanoggend oor die jongste aktuelle gebeure in Suid-Afrika en ons sluit af met ons gesprek met Tim Du Plessis hoof van nuus en aktualiteit by Kijknet. Goed Tim, kom ons beweeg na die minister van Staatsdiens en Administrasie, Faith Mthambi se aanstelling van haar familielede. Ag, jy weet dis so ongelooflik ongehoord, sy het 'n klomp familielede afgevlieg vir haar begrotingsposse bespreking van haar pos in die parlement op staatskoste. Hulle op vliegtuie gelaai en in duur hotelle laat bly sodat hulle dit kan sien vriende en familie van haar. Dan het sy werk gegee, belangrike werk in haar departement vir haar vir haar van haar familielede en so. Niks gebeur nie. Ek meen sy moes dadelik in die bek geruk gewees het daardeur deur niemand minder nie as die president. Niks gebeur nie. Oortree die reëls, maak en breek net soos wat sy wil, want sy weet sy het dekking heel bo. Sy is een van die Zuma se getrouste ondersteuners. Ek meen die die goed die, die goed wat by die SABC op haar wagbeurt gebeur het te skry en dis nou mees om gou omgekeer te raak en kom so stuk vir stuk uit maar absoluut niks gebeur nie skuif haar van kommunikasie na 'n nog belangriker portefeulje toe sien en dis nie net met daardie geval nie dit is almal dit is hoe Zuma sy lojaliteit van hierdie mense koop hy gee hulle 'n pos dit maak hulle 'n premier op 'n plek of gee jou mag gee hulle ministerspos en dan nou sê hy vir hulle julle kan nou maar aangaan net soos wat julle en da, wil want en dan misbruik hulle hulle mag bevoordeel hulle self op allerlei maniere hulle en hulle familie want hulle weet mos die groot meneer daarboven sou losie dek hulle weet ons politieke dekking niks so gebeur nie en dis maar al wat behoort om hier te gebeur. Sy skitter ook gereeld na afwesigheid wanneer sy belangrike afsprake moet bywoon. Sy fee haar af van die parlement, ek meen, en dit is dis Godskrywend, ek is jammer om dit te sê, jy weet, want sy is veronderstel om verantwoordbaar te wees aan die parlement. Daai portefeulje komitees vervul 'n ontsettende belangrike rol, want dis waar die parlement te minister inroep en sê Dan so vir geldbewilling in jou portefeulje kom verduidelik vir my wat jy met daai geld doen. Kom verduidelik vir my hierdie eienaardige besluite wat jy doen. So, jy woon net nie daai vergaderings by nie. Jy so, steur aan net eenvoudig niks daarin nie. En die belangrike ding is, ek kan dit nie genoeg sê nie, niks gebeur nie. Daar's geen gevolge nie. Dit wanneer 'n mens kyk na die afgelope kom ons sê paar wekese gebeure, raak Suid-Afrikaners dikwels nogal moedeloos wanneer hulle na die nuus kyk of nuus lees ja. of van die nuus hoor dink jy daar's tog hoop? Dink jy Suid-Afrikaners moet positief bly? Wel ek meen mense moet nou so 'n soort van jy moet nou maar besluit waar dit is. Ons land gaan deur 'n baie moeilike fase op die oomblik Elsa. Ek meen ons het 'n ons het 'n regerende party wat die kluts heeltemal verloor het. Ons het 'n president wat nie leiding gee nie, wat nie doen wat hy veronderstel is om te doen nie. Maar ons land is weerstandig. Die Engelse woorde, die Engelse woord is resilient. Dis 'n weerstandige land. En mense moet nou maar kyk wat wil jy raak sien? Wil jy raak sien dat ons openbaar is dat ons um, Transnionskopse organisasies, ons civil society soos hulle sê is baie aktief. Jy weet hulle doen, die vakbonde is aan die gang. Hier word groot proteste elke nou en dan teen meneer Zuma gereël. So ons ons burgerlike samelewing is baie aktief. Ons media is vry. Ek meen wat moet Grace Mugabe gebeur het, sou nie in Zimbabwe gebeur het nie. Hulle sou nooit daarvan gehoor het nie. Maar hieso is 'n wordd aan die groot klok gang. Sy is in 'n Akite verleentheid as 'n voggie van. Ek weet nie of sy dit voel nie, maar sy behoort aan 'n Akite verleentheid te wees hieroor. So ons mediaas, vir ons media doen hulle werk. Baie baie belangrik. Ons howe doen hulle werk. Mm. Veral die hoë howe, die hoë regshowe in in die en die appelhof en die konstitusionele. Die stelsel werk ongelooflik goed daar. So dis positiewe goed, jy weet. Frederik van Zyls Laber het dit altyd gesê, Suid-Afrika is 'n land wat jy nie sommer voor die bors kan gryp nie. Uh, en ons jy weet ons kom nie van gister af nie ons is 'n jong demokrasie ons het altyd jy weet 'n soort van 'n demokrasie gehad hier so maar nou het ons 'n volledige volwaardige demokrasie maar hy's jonk ek meen hy's 24 jaar oud 3 24 jaar oud ons is 'n jong maar ons is 'n ou land ons ekonomie kom al 'n baie lank pad ons openbare sektor ag ons private sektor die besigheids en so is baie diep gevestig en hulle het baie belangrik nou ook hulle stem gevind want vir 2022 jaar het ons sake sektor geja en aan Baas vir die regering gesê in sy in sy ideologie ingekoop en so nou kom hulle skielik agter maar ons kan weerstand bied. Dit so is baie betekenisvol dat die groot baas van F&B Jacques Silieu kom in kom in openbaar uit en sê ek gaan boy, ek boikot ESL. Dis ongehoord. Jy weet dis jy kan sien dis ouens wat hulle stemme gewind het en baie belangrik dats jy weet swart suid-afrikaners. Ek sê nie 'n ras is nou, jy weet, ons kan nou maar daarvan hou of nie, maar dit sou altyd 'n faktor op on ons politiek wees. Swart mm. suid-afrikaners, Balang Mahale, die groot baas van business leadership se Suid-Afrika. Dis besigheid se een van hulle belangrikste stemme. Praat uit, laat sy stem hoor, kritiseer is nie bang nie. Jy weet daai mense dit hulle betaal 'n prys daarvoor, jy weet, om daar uit te kom om daai soliedaat daai rasse solidariteit, daai solidariteit met die ANC met die bevrydingsbeweging om dit te verbreek. Dit ja. is ongelooflik belangrik dat daai mense hulle stemme vind. Mm. Die swart joernaliste, daar moet eendag as die geskiedenis oor hierdie tyd geskrywe word, sal daar 3-4 hoofstukke moet wees oor die rol van swart joernaliste en swart koerantredakteurs wat die rasse solidariteit verbreek en uitkom en kritiseer en sê wat hier aan die gang is is nie reg nie. Absoluut. Dit is ek vroeër gesê het ja. altyd lekker of 'n voorreg om met jou te kan gesels. So ons sê baie dankie vir tin duplisie die hoof van nuus en aktualiteit by Kijknet.